Lukas 21 vanaf die 28ste vers. En as hierdie dinge begin gebeur, dit is die Here Jesus self wat hier aan die woord is, wat met sy disippels praat. Hy sê, as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Toe vertel hy hulle 'n gelykenis. Let op die vye boom en al die bome. Net soos hulle bot, weet julle van self as julle dit sien, dat die somer al naby is. Ons weet dat die vye boom reg deur die Bybel is 'n prentjie van Israel. En ons weet dat vir 2000 jaar in die wêreldgeskiedenis was daar nie 'n nasie Israel nie. Daar was nie 'n land Israel nie. En in 1948 14-15 Mei 1948 skielik in een oomblik was Israel terug op die wêreldkaart. Was daar weer 'n staat met die naam van Israel. So u moet nou mooi kyk wat ons hier lees en wat ons gelees het. Die Here sê as die vye boom bot en al die ander bome. Na 1948 het verskeie ander nasies selfstandig geword. En die Here sê as hierdie dinge begin gebeur, dan moet ons weet die somer of sy koms is naby. Dit sê vers 31, hy sê so moet julle ook weet dat die koninkryk van God naby is wanneer julle hierdie dinge sien gebeur. Voorwaar ek sê vir julle hierdie geslag, watter geslag? Die geslag wat hierdie dinge sien gebeur. Dis toch logisch. Wie het verband of context niks. Soos sê die Here dan vanmôre vir ons, hierdie geslag, vers 32, wat hierdie dinge sien gebeur het, wat gesien het, hoe dat die vye boom bot en al die ander nasies, sal sekerlik nie verbygaan voordat alles gebeur het nie. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar my woorde sal nooit verbygaan. Maar pas op vir julleself, dat julle harte nie miskien beswaar word deur swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie. En die dag, watter dag? Die dag van die Here, die dag van sy koms, die dag van die eindtyd, die groot verdrukking, al hierdie dinge daarby ingesluit. Pas op dat die dag julle nie skielik oorval nie, vers 35. Want soos 'n struik sal hy kom oor almal wat op die aarde woon. Waak dan en bid altyd deur. Baie dankie broer Jacques, jy het vanmôre se boodskap in jou gebed bevestig met hierdie woorde. Waak en bid altyd deur sodat julle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Vers 35 sê, want soos 'n struik sal hy kom. Wat gaan kom? Die vorige vers sê, ons moet waak dat die dag ons nie skielik oorval nie. Met ander woorde, hierdie dag
waarvan die Bybel praat, die wederkoms van die Here. Hy sê soos 'n struik sal hy kom oor almal wat op die hele aarde woon. Ons vanmôre met ons praat oor hierdie gedagte, naamlik die struik wat kom. Die struik wat kom. Ons teksvers sê daar kom 'n struik oor hierdie aarde. Nou, miskien vir ons jonger mense wat nie weet wat 'n struik is nie. 'N Mens tel 'n struik om voeltjies te vang of om wilde diere mee te vang, en daar is 'n manier hoe dat jy dit stel. Ek het byvoorbeeld groot geword met 'n ander vorm van 'n struik wat 'n mens 'n wip genoem het. Wie van u weet wat 'n wip is? Almal wat min of meer my portier is. Maar vir ons kinders wat nie weet, ek het dit baie gedoen as 'n kind. Ek het dit by my oupa geleer. Jy vat byvoorbeeld 'n fietswiel en dan haal jy al die speker uit en dan span jy sifdraad bo oor daardie. Ek weet nie wat is 'n rum in goeie Afrikaans nie. Velling sê om stief, en dan vat jy daai velling, daai wip wat jy gemaak het, en jy vat 'n stokkie. Wel, hang af hoe groot is daai wiel. Sê nou maar so 'n hoë stokkie, en dan bind jy 'n tou daaraan vas, en dan gaan jy die tou af en jy gaan kruip om die hoekie weg of agter 'n bos weg, en dan gooi jy broodkrummeltjies of saaitjies of wat ook al onder die wip. En dan kom die voeltjies en hulle gaan onder die wip in om die kossies by te kom, en die oomblik as hulle onder die wip is, dan ruk jy daai stokkie weg. Dan val daai wip bo op die voeltjies en hulle is daar onder, en dan kan jy hulle vang en wat ook al met hulle doen. Dis wat 'n wip is. Nou sê ons teksvers, daar is 'n struik wat kom. Daar's 'n wip wat kom, in die Bybel sê hy kom oor die hele aarde. Dit sluit Suid-Afrika in en dit sluit die Vaal driehoek in. 'n Wip of 'n struik wat oor die hele aarde kom. Wat die Bybel sê is, dis hoe dit sal wees by die wederkoms van die Here Jesus. Dis hoe dat die groot verdrukking die wêreld gaan oorval. Dis hoe die eindtyd aanbreek. Dis 'n struik, dis 'n wip wat oor die hele aarde gaan kom. Nou, wat maak van 'n wip of van 'n struik 'n struik? In die eerste plek, omdat 'n mens so maklik gewoond raak aan 'n wip of aan 'n struik. Dit raak deel van die omgewing. As 'n mens nou kan teruggaan na hoe ek nou daardie voeltjies gevang het. Jy stel die wip, jy sit hom daar en jy gooi die saaitjies of die broodkrummels daar onder en nou kruip jy weg agter die bos. Nou hou jy die voeltjies dop. Eers verstaan hulle nie wat gaan aan nie. Hulle bekyk daardie wip van 'n afstand af. En dan hop hulle al hoe nader en jy sien hoe draai die ou koppies en hulle kyk. Want daai saaitjies lyk so aanloklik en hulle is honger. En dan hop hulle skielik weer weg en 'n bietjie nader. Maar dan sien hulle nie wat. Die ding is deel van die omgewing. Nader aan vlieg hulle gaan sit bo op die wip. En dan kyk hulle en hulle sien maar niks gebeur nie. En naderhand dan raak hulle mak. Hulle raak gewoond aan wat hulle sien. Want die wip het deel geword van die omgewing. En skielik hop hulle onder die wip in. En die oomblik as hulle daar wy
Hulle aandag is nou net by die kossies wat hulle eet. Dan word daai stokkie weggeruk en die wip oorval. My broeder en suster, is dit nie presies wat gebeur in die uur waarin ons lewe? Ons het te doen met 'n geslag wat nie 'n ander wêreld ken as van die ouer mense wat hier sit. Ons moet van die ouer garde vanmôre moet gesels oor hulle jong dae. Dan sal ons 'n heel ander storie hoor van die wêreld en hoe dit daar uitgesien het toe hulle ons jonger mense se ouderdom gehad het. Maar jy weet, ons sit met 'n geslag mense wat gewoond geraak het aan wêreldgebeure. Ons het gewoond geraak aan oorloë en gerugte van oorloë. Ons het gewoond geraak aan rampe wat die wêreld tref. Ons het gewoond geraak aan ongeregtigheid en moord en doodslag en al die dinge wat by besighede en by ons werke en by die skole gebeur. Dit het deel geword van ons omgewing. Ons besef nie, dis 'n wip wat gestel is om ons te vang nie. Om net vir u in die Bybel 'n paar voorbeelde te wys, wil ek u neem na byvoorbeeld Jesaja 42 toe. Jesaja 42 sê vir ons hier in vers 20 die volgende. Hy sê, jy het wel baie dinge gesien, maar daar geen ag op gegee nie. Die ore oop gehad, maar jy hoor nie. Kan jy hoor wat sê die profeet hier? Ons sien baie dinge, maar ons gee geen ag daarop nie. Dit het deel geword van die omgewing. Ons dink dit is hoe dit maar al die jare was en dit is maar waarom ons gewoond is. Dit raak ons nie meer nie. As jy vers 25 lees van Jesaja 42, dan sê hy, daarom het God oor hulle uitgestort die gloed van sy toorn en die geweld van die oorlog en dit het hulle rondom aan die brand gesteek, maar hulle het dit nie bemerk nie. En dit het hulle gebrand, maar hulle het dit nie ter harte geneem. Kan 'n mens dit dink, dat geweld oor mense uitgestort word, dat die Here dit rondom hulle aan die brand steek, ja, dat dit selfs die mense brand, maar hulle gee daar geen ag op nie. Ag, dis maar hoe die wêreld is. Ek wonder of u saam met my opgelet het in die afgelope paar jaar. Ek dink maar aan daardie geweldige tsunami, was dit in 2005 Desember maand wat dit die wêreld getref het. En ek het my daarop toegespits om te hoor wat sê mense wat daaruit kom. Ek het nie een enkele persoon gehoor wat gesê het God praat met ons. Ek het nie een enkele persoon gehoor wat gesê het die Here het ons gehelp om hierdeur te kom nie. Mense het aan God geen plek in daardie situasie gegee nie. En dan kan jy maar daarna gaan kyk na al die rampe wat die wêreld tref. En ek wil u vanmôre sê, gee ag op wat u hoor. As daar weer iets op spraakwekkends gebeur in die wêreld, een of ander ramp of een of ander terreuraanval, spits u ore en ek sal u vanmôre 'n brief gee. Daar's niemand wat God in herinnering roep. Niemand wat dink, maar ons moet ag gee op hierdie waarskuwing. Dis die Here wat met ons praat. Ons teksvers sê vanmôre, soos 'n struik sal hy oor die wêreld kom die dag van die Here. Dis 'n wip waaronder ook kinders van die Here gevang gaan word. Want ons het gewoond geraak aan die wêreld waarin ons lewe. Niks raak ons meer nie. Hoe hard kan 'n mens se hart word? Het jy selfs in die groot verdrukking
wanneer die bruid van Christus nie meer op die aarde gaan wees nie. Lees ek byvoorbeeld in Openbaring die 9de hoofstuk en ook in Openbaring 16 lees ek hoe dat die pla en die oordeel van God hierdie wêreld tref, veral Openbaring 16 vers 9 tot 11 waar die Bybel sê net terwyl die pla van God die wêreld tref het die mense hulle tonge gekou van pyn en hulle die God van die hemel gelaster en hulle nie tot hom bekeer. Wat meer moet God doen? So hard is die mense hart dat selfs dinge wat hulle self oorkom, selfs ellende wat hulle self tref, selfs die straf van die Here wat hulle weg langs kom, maak eerder dat die mens vandag sy hart teenoor die Here verhard as wat hy ag gee op die waarskuwing van die Here. Ons teksvers en ons tema is daar is 'n struik wat kom. En hy kom oor die hele aarde. En ons het so gewoond geraak daaraan dat ons dit as normaal beskou hierdie dinge wat gebeur. Dit het deel geword van die omgewing. Die tweede ding wat van 'n wip 'n wip maak is dat die lokaas so aantreklik en so onskuldig lyk. Dit lyk asof daar niks meer fout is nie, inteendeel. Dit is juis daardie lokaas, daardie saaitjies en daardie broodkrummels wat die ou voeltjies lok en naderhand voorkom hulle hulle vrees vir wat ook al kan gebeur in hulle. Hulle gaan onder die wip in. Jy weet jy, ons lewe vandag, ook in die kerkewêreld, leef ons in 'n uur van misleiding. Ons is al baie jare in hierdie gemeente gewoon daaraan om gewaarsku te word teen misleiding. Weet jy, hierdie dinge neem nie af nie, dit neem toe. En dit gaan toeneem na mate die wederkoms van die Here naderkom. Ons leef in 'n uur waarin jy skeef aangekyk word as jy byvoorbeeld 'n boodskap preek soos wat u vanmôre hoor. Jy word beskou as oudmodies en liefdeloos as jy preek teen sonde, as jy preek teen dit wat verkeerd is. Want jy hoor vandag in die meeste kerke, en ek vaar nie uit teen ander kerke nie, ek dank God daar is in elke kerk is daar ware wedergebore kinders van die Here. En die AGS is nie die enigste kerk wat hemel toe gaan nie. Inteendeel, ek moet vanmôre met groot hartseer sê, ek dink 'n baie groot deel van die AGS sal deur die groot verdrukking gaan, saam met daar duisende en miljoene ander kinders van God wat lou geword het. Kinders van die Here wat gevang is deur die struik wat oor die aarde kom. Al wat jy vandag hoor is hoe om 'n positiewe selfbeeld te hê. Oor hoe goed jy is en hoe jy kan verbeter. Jy word in jou ore gestreel deur die boodskap wat jy hoor. En hoor wat sê die Bybel vir ons as die Here ons deur Jeremia waarsku. In Jeremia die 6de hoofstuk sê vers 26 die volgende. Hy sê want onder my volk, met ander woorde in die kerk, word goddelose gevind. Predikers, as jy Judas gaan lees, die boek Judas, predikers wat ingesluip het, valse broeders, wat 'n ander boodskap verkondig as die boodskap van die Bybel. Hy sê, onder my volk word goddelose gevind. Hoor mooi, hulle loer soos voëlvangers. Hulle het 'n val gestel, 'n wip, 'n struik. Hulle vang mense. Vers 30 sê, 'n ontsettende
en afskuwelike ding het in die land gebeur. Die profete profeteer vals en aan hulle sy oefen die priesters mag uit. Gaan vandag oor mag en gesag. En my volk, hoor nou, wil dit graag so hê. Dis wat die mense soek. Hulle soek hierdie dinge van hoe goed jy is en hoe jy kan verbeter en jy word op die skouer geklop. Hoe kan jy jou eie pad voorspoedig maak en 7 maniere hoe om ryk te word en 10 maniere hoe om 'n gelukkige huwelik te hê en 15 maniere om jou selfbeeld te bou. My volk wil dit graag so hê, maar hoor wat vra Jeremia in die laaste deel van vers 30. Hy sê, maar wat sal julle doen aan die einde daarvan? Wat sal julle doen as die wip of die struik julle oorval? Jeremia 23 vers 16 en is 'n waarskuwing van die Here. Hy sê, so sê die Here van die leerskare, luister nie na die woorde van die profete wat vir julle profeteer nie, want hulle vervul julle met ydelle verwagtinge. Daardie boodskap waar wat die ore streel. 2 Timoteus 4 vers 3 sê daar sal 'n dag kom in ons lewe in daardie dag waar hulle die gesonde leer nie sal verdra nie. Maar omdat hulle in die oor gestreel wil wees, sal hulle vir hulle self nie bietjie nie, hy sê 'n menigte leraars versamel wat hulle in die ore sal streel en wat fabels en stories verkondig. Maar hoor my broeder en suster, wat die Here vanmôre vir ons sê, hulle vervul julle met ydelle verwagtinge. Gesigte uit hulle eie hart verkondig hulle, nie uit die mond van die Here nie. Vers 20 sê die toren van die Here sal nie afgewend word nie, totdat hy uitvoer en tot stand gebring het die raadslaaf van sy hart. Aan die einde van die dag sal julle dit duidelik verstaan. Ek het die profete nie gestuur nie, tog het hulle geloop. Ek het nie met hulle gespreek nie, tog het hulle profeteer. Maar as hulle in my raad gestaan het, hoor nou mooi, as hulle gedoen het wat ek vir hulle gesê het, moet hulle my volk my woorde laat hoor en hulle terugbring van hulle verkeerde weg en van die boosheid van hulle handelinge. Dis die werk van 'n pastoor en van 'n prediker. En dis om die volk van die Here die regte pad te wys. En as hulle afgedwaal het, hulle terug te bring. Dis wat die Here sê, as hulle, hierdie mense, wat ander mense se harte vul met ydelike verwagting, as hulle gedoen het wat die Here wil hê hulle moes doen, dan sou hulle bekering gepreek het. Dan sou hulle die mense gewys het op die oordeel van God wat kom. Ek wil my nek uitsteek. En ek weet, en ek sê nie daar is iets daarmee verkeerd nie, maar ek weet, hier is baie van u wat na kyk, net kyk, of na kruis kyk, of een of ander, daar is soveel godsdienstige programme. Ek wil u vanmôre 'n eerlike vraag vra. Wanneer laas het u 'n bekeringsboodskap gehoor? Wanneer laas het u gehoor, Jesus Christus kom weer op die wolke van die hemel? Wanneer laas het jy gehoor dat 'n prediker die mense waarsku en sê julle moet julle lewens in orde kry. Julle moet julle bekeer van julle verkeerde weë, want die dag van die Here kom. Wanneer laas? Want daar word ore gestreel. En mense word nie gewaarsku dat die einde naby is. Daar is 'n struik wat kom. Die Bybel sê dit gaan die hele aarde oorval. Want jy sien die lokaas onder daardie struik. Dis hoekom mense nie agterkom, maar ons is besig om in 'n struik gevang te word. Dis hoekom mense nie agterkom, ons is besig om onder 'n wip in te loop nie. Want
want dit wat aangebied word is so aantreklik. Dit voel so opbouend, dit voel so versterkend. Dank God, daar's baie dinge wat 'n mens versterk in die Bybel. Een van die dinge wat my deur my lewe versterk het. Een van die dinge wat my in my lewe op die pad gehou het en naby die Here gehou het, was nie om te hoor hoe goed is ek en hoe kan ek verbeter nie. Maar dit wat my op die pad gehou het, was die feit dat die Here is aan die kom. Ek moet my lewe in orde kry. Ek moet my saak met God regmaak en reghou. Dit is die dinge wat my motiveer en bemoedig, want ek sien waarheen die dinge gaan volgens die woord van God. Die lokaas is so aantreklik. Ek sluit my boodskap af. Wat staan ons te doen? Hoe kan ek hierdie wip ontvlug of hierdie struik vryspring? Dis so maklik. Ons geleesde gedeelte spel dit vir ons uit. Vers 28 sê, wanneer hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op. Vers 30 sê, net soos hulle bot, weet julle as julle dit sien, dat die somer al naby is. Die eerste ding is, broeder en suster, ek en jy moet op hoogte wees van Bybelse profeseë. 28% van die Bybel bestaan uit profeseë oor die wederkoms van Jesus Christus. Maar dis 'n verwaarloosde saak in die kerk. Inteendeel, daar's baie predikante wat nie eers meer glo dat Jesus kom. Hulle glo ons gaan die koninkryk hier oprig. Hulle glo Jesus gaan in hulle inkom. Hulle is eintlik Jesus. Hierdie groot kerkleiers. Mooi broeder en suster, as God het goed gedink het, dat 'n kwart van die Bybel moet handel oor sy wederkoms, dink ek, hy wil hê en ek moet op hoogte daarvan wees. Hy wil hê en ek moet oplet na wat rondom ons gebeur. Ons moet vra, hoekom is daar tsunamies? Hoekom is daar oorlog? Hoekom is daar rampe? Kan ek dit in die Bybel sien? Wat sê dit vir my as ek dit in die Bybel vind? Die Here sê ons moet begin kyk wat gebeur in die wêreld. Hierdie wêreld is nie soos wat dit moet wees nie. Dis nie iets waarin ek en jy gewoond moet raak en mee moet vrede maak nie. Alles wat gebeur is basyne wat blaas en roep stemme van die Here wat tot jou en my spreek. Want die Here sê as jy hierdie dinge sien gebeur, dan moet julle weet dat my koms naby is. En ons het, hierdie geslag het gesien, Israel is terug op die kaart. Dis 1948. Hierdie geslag het gesien hoe dat Jerusalem in 1967 weer die eiendom van Israel word. Hierdie geslag aanskou wonders en tekens in die sterre en die son. Daar's soveel dinge wat gebeur. Hierdie geslag beleef rampe soos wat die wêreld nog nooit geken het nie. Het u al ag daarop gegee as u nuus luister? En hulle sê vir u temperature, ek noem nou sommer maar net 'n voorbeeld, het in Brittanje hoogtes bereik wat nog nooit opgeteken is. Dis in ons nuus hoofopskrifte. Al hierdie goed wat gebeur, die Here sê as dit gebeur, die tweede ding, dis praktiese goed. Ons moet ons oë oopmaak, die tweede ding. Vers 36 sê, waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word. Wat beteken dit om waardig geag te word? Dit beteken dat jy heiligmaking nageleef het. Dit beteken dat jy gebreek het met jou sonde. Dit beteken dat jy 'n afgesonderde lewe lei. Dat jy nie 'n wêreldse persoon is nie, maar iemand wat die Here soek. Waak beteken jou oë is oop.
iemand wat waak slaap nie, iemand wat waak sien. Waak en bid, soek die Here, dis 'n tyd om die Here te soek, soos nog nooit van tevore nie, my broers en susters. My broeder en suster, terwyl ons praat oor gebed, weet jy, as ek kyk na die groepie mense wat op 'n maandag aand bid, en as ek kyk na die groepie susters wat op 'n woensdagoggend by die vroue bid hier is, dan ween my hart. Want jy weet, almal van ons het kinders en kleinkinders. Maar 'n klein groepie mense moet bid vir jou kinders. 'N Klein groepie mense moet bid vir jou man om tot bekering te kom. 'N Klein groepie mense moet bid vir jou vrou om die Here te vind, of vir jou familie om nader na die Here toe te kom. Hoekom begin jy nie jou plig nakom en saam na God roep nie? Hoekom moet ander mense dit wat jy moet doen vir jou doen? Ek weet almal kan nie hier wees. Ek weet daar susters wat werk, wat die groot hartseer is. Een of ander tyd tref elende ook vir jou, en dan is jy baie vinnig om te bel, om te sê, bid vir my kind, bid vir my man, bid vir my vrou. Maar toe daar kon gebid gewees het, was jy nie daar nie. Soos 'n struik kom hy oor die wêreld. Hoor vanmôre die woord van die Here, my broeder en suster. Ons leef in 'n uur. Ek sal voor God skuldig staan as ek nie 'n stem van waarskuwing rig tot elkeen wat na my woorde luister nie. Maar God my in kluis wakker maak. Waak en bid. Sodat julle waardig bevind mag wees. Sodat julle op die plek mag wees waar julle gereed is en hierdie struik julle nie oorval nie. Ek sluit af met 'n ware gebeurtenis. 40 jaar na die kruisiging van Jesus, ongeveer 40 jaar, in 66 na Christus, Oktober 66, trek daar 'n leermag af op Jerusalem. Onder Sestius Gallus, hy was die goewerneur van Rome in Sirië. Daar het baie gevegte tussen die Jode en die Siriërs plaasgevind op daardie stadium. Daar was geweldige moord en doodslag. En nou trek hierdie generaal Sestius Gallus af op Jerusalem, om Jerusalem in te neem. Nou, jy moet besef, op daardie stadium was die kerk van Jesus nog net in Jerusalem gesetel. Hulle was nog glad nie versprei oor die aarde. Die kerk was maar skaars 40 jaar oud. En hierdie Romeinse leer omsingel Jerusalem. En skielik onthou die Christene in Jerusalem wat Jesus gesê het in Lukas 21 vers 20. Hy sê, en wanneer julle Jerusalem deur leers omsingel sien, moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Dan moet die wat in Judea is na die berge vlug, en die wat in die stad is moet uitgaan, en die wat in die buitewyke is moet daar nie inkom nie. Onthou dis wat die Here Jesus vir sy disippels gesê het. As julle hierdie dinge sien, presies dieselfde as wat die Here vir ons sê, as julle die vyeboom sien bot en al die ander bome, dan moet julle weet dat die koninkryk naby is. So sê Jesus, en as jy Lukas 21 gaan sien, sal jy die presiese volgorde daar sien. Hy sê vir hierdie Christene, as julle Jerusalem omsingel sien, moet julle vlug. Nou kom die Joodse geskiedskrywer Josefus, Oktober 66. Hy sê op een of
ander onverklaarbare wyse het Sestius Gallus 'n bevel uitgereik en die Romeinse leer het omgedraai en weggetrek van Jerusalem af. En nou sê Eusebius, een van die kerkvaders, dat toe die Romeinse soldate wegtrek, toe trek die Christene uit Jerusalem uit deur die Jordaanvallei na Pella, wat vandag in die huidige Jordanië is. En al die Christene vlug uit die stad uit. 4 jaar daarna, toe word Jerusalem weer beleer deur generaal Titus. Dis toe hy verwoes is, soos wat die Here sê. En weet u, Eusebius skryf en hy sê daar was nie een enkele Christen in Jerusalem, want hulle het ag gegee op die woorde van die Here Jesus, toe hy gesê het, as julle Jerusalem deur leers omsingeld sien, moet julle vlug. Dit het gebeur. Hulle die stad omsingeld gesien. Op 'n wonderbaarlike wyse trek Sestius Gallus weg. Die Christene sien 'n ontvlugtingskans en hulle vlug. Net 'n paar maande, 4 jaar, om die waarheid te sê daarna, word Jerusalem verwoes. Hoekom het hulle ontvlug? Want hulle het hulle nie laat vang deur die struik. Hulle het ag gegee op die woorde van die Here Jesus Christus. Die broeder en suster, ons het dit gelees vanmôre. Vers 36: Waak dan en bid altyd deur sodat julle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Dit gaan oor die wegraping. En ek hoef nie, wanneer die ergste hierdie wêreld gaan tref, hier te wees nie. Maar dan moet ons ag gee op die woord van die Here. Dan moet ons besef in watter uur ons lewe. Ons moet op 'n plek kom waar ons in gereedheid is. Want enige oomblik kan die Here kom. En die wat gereed is, sal saamgaan. Dis wat die woord van die Here sê. 'N struik wat oor die aarde kom. Die vraag is vanmôre, sien ons die struik? Of het ons gewoond geraak daar? Mag die Here aan ons almal genade gee. Kom ons buig ons hoofde. Ons bid saam. Dierbare Here, dankie dat U in die groot liefde ons nie in die duister gelaat het. Dankie dat U met ons praat. U sê vir ons in Hebreërs 12, U tuchtig diegene wat U liefhet. Want U wil hê dat ons by U moet wees, saam met U moet gaan en by U moet wees in die plek wat U vir ons voorberei het. En ag Here, terwyl ek maar 'n stem is van een wat roep in die woestyn, wil ek vanmôre pleit by U, gee my genade om te roep terwyl ek asem het. Gee my genade, Here, om te kan sê met vrymoedigheid, so spreek die Here. En gee vir my en my broers en susters harte wat hoor, oë wat sien en ore wat hoor. Help ons, Here, om ag te gee op die dinge wat ons sien en wat ons hoor, soos daardie eerste Christene in Jerusalem, wat gereageer het op die woord, onthou het wat U gesê het, en gevlug het. Here, so sê U sal ons ontvlug, U sal ons kom wegraap, as ons gereed is. Dankie dat U met ons praat, Here. Gee ons harte wat sag is. Gee ons harte wat bereid is om te buig voor U. Here, verlos ons van ons sonde. Vergewe ons van ons laksheid en ons lamsakkigheid. Here, gee vir ons weer 'n vuur in ons harte in die besef
dat die tyd is nie meer lank nie. Naby is u koms. Dat ons daaroor opgewonde sal raak. Ek bid dit, Here, in die wondernaam van Jesus. Ek dank u daarvoor. Amen.